Vandag duik ons in iets wat regtig klink soos wetenskapsfiksie, maar dis springlewendig in ons hospitale. Ons praat van magnetiese resonansie-angiografie, of sommer net MRI. Dink daaraan, 'n tegnologie wat ons toelaat om diep binne in ons liggame te loer, na daai hele komplekse netwerk van are, en dit alles sonder 'n enkele sny. Dis amper soos om 'n venster oop te maak na die riviere wat lewe deur ons pomp. So, om hierdie hele konsep te verstaan, kom ons begin met 'n eenvoudige vraag. Stel jou voor, jy moet 'n rivier karteer, maar jy kan dit glad nie sien nie. Dis presies die uitdaging wat dokters elke dag in die gesig staar met die duisende kilometers se bloedvate wat deur ons almal se liggame kronkel. En dis die fundamentele probleem waarvoor MRI die briljante oplossing bied. En dis nogal 'n groot uitdaging, want diep binne ons lê hierdie verborge hoofvee en iewers langs daai paaie kan daar gevaarlike probleme skuil, dinge soos blokkasies of aneurismes wat lewens kan bedreig. Vir jare was die groot vraag, hoe verken ons hierdie paaie sonder om 'n pasiënt oop te sny? Die deurbraak het toe nie gekom van 'n skerper instrument of 'n nuwe tipe operasie nie. Nee, die antwoord was iets heeltemal anders, 'n fundamentale krag van die natuur. Die oplossing, soos ons nou gaan sien, is magnetisme. MRI gebruik hierdie onsigbare krag om die onsigbare binne in ons sigbaar te maak. Goed so, om 'n MRI te verstaan, moet ons eers 'n vinnige draai maak by sy ou boet as jy wil, MRI. Die basiese beginsels is dieselfde. Dis 'n ongelooflik elegante proses wat doodgewone fisika gebruik om 'n prentjie van ons innerlike wêreld te skep wat so gedetailleerd is, dit sal jou asem wegslaan. So, hoe werk dit? Kom ons breek dit in 4 maklike stappe af. Eerstens, jy het die groot magneet. 'n Massiewe kragtige magneetveld rig al die protone in jou liggaam, meestal teen watermolekules, om soos miljoene klein kompasse almal in dieselfde rigting te wys. Tweedens, die radiogolf. 'n Vinnige pols van radiogolwe word ingestuur en dit stamp hierdie protone tydelik uit hul gelid. Derdens, die sein. Sodra die pols stop, spring daai protone dadelik terug in lyn en terwyl hulle dit doen, stel hulle 'n piepklein energiesein vry. En vierdens, die kaart. Die masjien is ongelooflik sensitief en tel hierdie seine op. Deur slim veranderende magneetvelde te gebruik, kan dit presies bepaal waar elke sein vandaan kom en so bou dit stelselmatig 'n gedetailleerde kaart van jou liggaam se weefsel. Nou, die geheim agter dit alles is 'n konsep genaamd resonansie. Jy kan daaraan dink soos om 'n kristalglas te laat vibreer deur presies die regte note sing. Wel, die MRI-masjien sing met radiogolwe op presies die regte frekwensie wat die protone kan hoor. Die protone absorbeer daai energie en dan sing hulle dit terug. Dis hierdie ego, hierdie sein wat terugkom waarna die masjien luister om die prentjie te bou. Dis die magic. Goed, nou dat ons die basiese idee het, kom ons gaan terug na die bloedvatte. Hoe word hierdie tegnologie aangepas om juis dit te sien? Wel, MRI is 'n spesialis-weergawe van MRI. Dit is spesifiek ontwerp om bloed wat vloei uit te lig en al die stilstaande weefsel rondom dit te ignoreer. En dit doen dit op 2 hoofmaniere. Aan die een kant het ons 'n metode wat geen inspuitings nodig het nie. Dis bekend as time of flight en dis briljant in sy eenvoud. Dit gebruik die natuurlike vloei van bloed as die kontras. Bloed wat beweeg lyk helderwit, terwyl al die weefsel wat stil staan donker bly. Aan die ander kant het ons MRI met kontrasversterking. Hier word 'n spesiale middel, gewoonlik gebaseer op gadolinium, ingespuit. Hierdie middel meng met die bloed en laat dit letterlik op die skannering gloei. Dit gee dokters 'n ongelooflike duidelike, hoë definisiebeeld van selfs die kleinste are. Nou, alhoewel daai kontrasbeelde ongelooflik is, het die metodes sonder kontras weer baie gewild geword. Hoekom? Wel, dis veral belangrik vir pasiënte wie se niere dalk sukkel om die kontrasmiddel te verwerk. In daardie gevalle is die kontraslose tegnieke 'n baie veiliger, maar steeds effektiewe alternatief. So, wat is die eindresultaat? Wat presies kan dokters sien met al hierdie slim tegnologie? Wel, die beelde is nie net indrukwekkend om na te kyk nie, hulle red letterlik lewens. Kom ons kyk na 'n voorbeeld. Een van die kragtigste gebruike van MRI is om 'n aorta-disseksie te diagnose. Dis 'n uiters gevaarlike toestand waar die binneste laagie van jou aorta, die hoofslagaar in jou liggaam, skeur. MRI kan hierdie skeur met millimeter presisie uitwys, wat aan chirurge die kritiese inligting gee wat hulle nodig het om in te gryp. Kom ons beweeg op na die nek.
Hier kan MRA, vernouing van die halsslagaar, 'n hoofoorsaak van beroertes met 'n sensitiwiteit van 95% opspoor. Dis ongelooflik akkuraat. Deur hierdie blokkades vroeg op te spoor, kan dokters ingryp lank voor 'n beroerte eers 'n kans kry om te gebeur. En as jy dink dit is indrukwekkend, wag tot jy hierdie hoor. Vir die aders in die bene, waar perifere vaskulêre siekte 'n groot probleem is die akkuraatheid selfs meer verstommend. MRA het 'n sensitiwiteit van 99,5% om ernstige blokkades te identifiseer. Dis so naby aan perfek as wat jy kan kom. Dis 'n ongelooflik betroubare hulpmiddel. Natuurlik, soos met enige kragtige mediese prosedure, is MRA nie sonder sy eie stel reëls en risiko's nie. Dis absoluut noodsaaklik dat beide pasiënte en dokters hierdie veiligheidsaspekte verstaan. Die groot ding om te onthou is natuurlik daai kragtige magneet. Dit beteken dat pasiënte met sekere metaalimplantings, soos ouer tipe spasseaangeers of spesifieke chirurgiese knipsels, dalk nie 'n MRA kan kry nie. En soos ons reeds genoem het, moet pasiënte met ernstige niersiekte baie versigtig wees, veral as dit kom by skanderings wat kontrasmiddels gebruik. Nou, die hoofrede vir daai versigtigheid by nierpasiënte is 'n baie seldsame, maar ernstige toestand. Dis bekend as nefrogeniese sistemiese fibrose of NSF. Wat gebeur is dat dit kan lei tot die verdikking van die vel- en bindweefsel en in die ergste gevalle kan dit selfs interne organe aantas. Maar, en dis 'n baie belangrike maar, ons moet hierdie risiko in konteks sien. Navorsing wys dat met die nuwer generasie kontrasmiddels, hulle word groep 2 middels genoem, is die risiko van NSF selfs in pasiënte met ernstige niersiekte uiters laag. Ons praat van waarskynlik minder as 0,07%. So die voordele van 'n akkurate diagnose weeg byna altyd swaarder as hierdie minimale risiko. So dis waar ons vandag staan. Maar waarheen is hierdie tegnologie op pad? Wel, die ontwikkeling van MRI staan beslis nie stil nie. Die volgende generasie van innovasies is reeds besig om vorm aan te neem, en dit is regtig opwindend. Ontwikkelaars is besig om skanderings al hoe vinniger en kragtiger te maak. Daar's nuwe tegnieke wat dokters toelaat om bloedvloei intyds te sien. Dis amper soos om 'n lewendige fliek van jou eie are te kyk. Die mees gevorderde metodes, wat ons 4D-vloei noem, kan nie net die are karteer nie, maar ook die presiese snelheid en rigting van die bloedvloei meet. En die uiteindelike doel, dis om nie net te sien hoe groot 'n blokkade is nie, maar om die samestelling van daai gevaarlike plaak self te kan ontleed. Hierdie tegnologie is besig om teen 'n ongelooflike pas te ontwikkel, en dit gee ons 'n al hoe duideliker, al hoe meer gedetailleerde prentjie van ons eie liggame. En dit los ons met 'n laaste groot gedagte. Terwyl ons leer op hierdie innerlike wêrelde met sulke ongelooflike detail te karteer, watter nuwe grense van gesondheid en medisyne lê nog voor en wag om deur ons ontdek te word?